Die Linden Randburg Classic Clash Derby is iets uitstekend en wonderlik om saam as span op te tree en voor die skool te staan en die wedstryd saam te geniet. Getting ready now to see Van Uranium kick us off. Daai bragging rights vir die volgende jaar is vir hierdie seuns alles. Dit is die grootste bepaling op die jaarkalender wat sport aanbetref en wat gemeenskap aanbetref. Dit was regtig uitstekend om te sien dat albei skole hulle span soos wil ondersteun en trots is op wat hulle doen. Die pathway wat FNB stig deur betrokke te wees met daai borgskappe, ek dink hou die droom aan die lewe vir leerders wat in 'n skool soos Linden is. As jou pad vir jou vorentoe uitgelê is, is dit definitief 'n geleentheid om aan te gryp. So FNB skep natuurlik die platform en hulle maak daai pad vir die seuns oop om te begin by 'n doodnormale FNB Classic Clash op skoolvlak. Van daar af het al ons leerders natuurlik toegang tot die Grant Khomo weke, tot die Craven weke en hulle vandat hulle klaarmaak hier in matriek is die eerste direkte doelwit om Varsity Cup te gaan speel, want hulle weet natuurlik die platform daar skep vir hulle die platform raak gesien te word en miskien ingetrek te word by die groter provinsiale strukture en moontlik by die SARU strukture. En om te weet dit word natuurlik van daai grondslagfase af of van daai basisvlak af geborg en beskikbaar gemaak deur FNB. Dis goud werd vir die kinders. Verstaan dit? Hulle kan nou al begin werk en trappie vir trappie hulle doelwitte bereik en daai droom hoef nooit dood te gaan nie. Dis nie dat jy noodwendig sê rugby kry voordeel bo ander sportkodes nie, maar ons weet watter tipe lewensvaardighede en lewenslesse jy leer uit rugby uit. En hoe groter die platform, hoe beter. En ek dink dit is wat hierdie FNB Classic Clash ook tot die tafel bring. So hulle skep 'n platform vir kinders om emosie en terugslag en oorwinnings te ervaar op so 'n groot platform. En ons probeer dit dan bind aan, jy weet, dis hoe groot mens lewe werk. Jy kan alles reg doen en op die dag gaan dit miskien net nie in jou guns nie. Jy mag teleurgesteld wees, jy mag hartgebroke wees, maar jy moet ook verstaan, in dieselfde asem moet ons Maandag teruggaan en daar's werk om te doen. Dis hoe sport werk, dis hoe rugby werk, dis hoe lewe werk. Ek het ook voor die skool gesê toe ek my toespraak moes lewer na die wedstryd, al wen ons of ons verloor, hulle sal altyd aan ons kant wees en altyd kom ondersteun en dit is regtig lekker om dit te kan sien en ek dink mens gaan dit maar mis as jy uit die skool uit is, maar dit is iets amazing.